Ek kan nie sit plek neem, baie dankie. Goeiemorgen al die geseendes. Geseende Kersfees allemaal. Wat een baie besonderse dag voor allemaal. En ek wil jou graag Jesus toewens. Want as jy Jesus het, het jy alles. Mag jy hierdie besonderse dag baie geniet. Saam al jou familie en vriende. En daar is diegene oor wat sê, ons het nie familie en vriende nie. Wel, jy het baie familie, kyk net so 'n bietjie rondom jou. En ons gee om vir jou. Kerk, hierdie dag gaan alles net oor Jesus. So, geseënde Kersfees, mag het waarlik vir jou 'n Christusfees wees. Mag jy hom beleef. Maak hom die middelpunt van jou dag. Maak om die middelpunt van jou lewe. Maak om die middelpunt van dag, om 'n dag jou uit. Al jou gesprekke en alles wat jy gaan doen. En onthou, dit gaan net oor hom. Amen. Goeiemôre almal. So lekker om julle te sien. 'n baie, baie geseënde Kersfees ook van my kant af. En soos Pastor Henry gesê het, mag julle werklik waar Christus ervaar in hierdie dag. Mag jy jou vasthou en jou lief hê, soos wat jy hom baie nodig het. Amen. Amen. Nou, ons gaan kort wees, en so dat jy die dag kan geniet saam met jou familie en vriende, en ook al die gereggies is klaar voorberei, al die lekker appeltaarte, al die traaikels, alles wat al mee saam gaan. Het is niet zo maar uit te zien. Sta een beetje en dan sê vir iemand geseënde Jesusfees, stap so'n beetje rond, smaak so'n beetje, kom groet iemand. Voor julle wat nie kan wees nie, geseënde Kersfees, God bless you, geniet die dag, Heere seën. Thank you.
Oh.
Amen, amen. Ek kan die sitplek neem. Baie dankie. Ons gaan dadelik 'n geseënde offergawe opneem. Baie dankie vir almal wat so getrou ook deur die vakansie. Die Here se tiendes offergawes bring let op dis sy tiendes. Wat is 'n tiende vra party? 10% van jou inkomste. Kom ons seën die werk van die Here. Kerk sluit nie, hoewel dit 'n lang vakansie is. Kom ons gee getrou in gehoorsaamheid. Ek wil graag van hierdie geleentheid gebruik maak om almal te bedank. En ek weet, ek wil nie ek met hulle name noem nie, so ek gaan nie. Almal wat bydraes gelewer het, in watse vorm ook al, om ons te help met ons projek wat ons elke jaar doen, om vir ons minder bevoorregtes iets lekkers en spesiaals te gee op hierdie dag. Hampers wat ons vandag gee is 500-600 rand se hampers. Pragtig, groot, lieflik. Vir 30 gesinne van ons minder bevoorregte mense. Daar's soveel wat bygedra het. En ek wil vir jou dankie sê uit die diepte van my hart. En ons wil ook in die nuwe jaar wil ons sekere projekte loods, waar ons ook meer betrokke wil raak by in besonder minder bevoorregte kindertjies. Kinderhuis, as die Here op jou hart lê om te saai, doen dit. Alles wat ons het, het hy vir ons gegee. En hy se gewe, amen, hy het Jesus gegee. So kom ons seën die werk van die Here en doen dit met blymoedigheid. Here, baie dankie dat u so goed is vir ons. Dankie dat u vir ons so mooi die perfekte voorbeeld stel en gestel het deur dat u Jesus vir ons gegee het. U het u beste vir ons gegee, Vader. Help ons om ons beste te gee vir u werk en vir u saak. Dankie vir elke oop hand en oop hart. Dankie Here dat ons mense kan seën in hierdie dag en dat ons dit kan doen met blymoedigheid. Ons eer u in Jesus naam. Kan jy saam met my sê amen. Kom ons neem op ons offergawe, die Here seën u, ons gooi vir die bank besonderhede ook daarop. God bless you. Ons as daar vir mekaar, as die een lid bly is, dan is
op bly. Vat net iemand se hand as jy nie sal omgee nie. Dan trek jy daai hand net so 'n bietjie styf vas. Kom, jou broer of suster het jou nodig vandag. Sluit jou oë. Dan bid jy vir daai persoon. Sal jy dit doen? Wat langs aan jou sit, Here. Hierdie is 'n dag van vreugde en vrede. 'n Dag van hoop. 'n Dag van liefde. 'n Dag waar ons veronderstel is om bly te wees en te juig. Maar ons bid vir hulle wat hartseer is. Ons bid vir hulle wat huil. Ons bid vir hulle wat alleen is. Ons bid vir hulle wat deur 'n moeilike tyd gaan. Dankie dat ons vir mekaar kan intree. Dankie dat ons mekaar se laste kan help dra in gebed. Daarom bid ons, lieflike Heilige Gees, dat U sal kom hier vanmôre en ook daar waar mense nou by die huis is, hulle wat net moeg voel, hulle wat hartseer is, hulle wat alleen is. En ons vra U vir U vertroosting, ons vra U dat U sal kom net soos wat U kan op U unieke wyse. En elkeen sal aanraak in Jesus naam. Mag die vrede van die Heilige Gees elkeen se hart nou vul. Mag die liefde van ons hemelse Vader, die genade van ons Here Jesus Christus, elkeen nou vul in Jesus naam. En as jy saam met my stem sê, Amen. Amen. Galasiërs 4 vers 19 asseblief, as jy Bybel gebring het. En ek het 'n baie besonderse boodskap wat ek met jou wil deel. Kom ons gaan dit saam lees. Galasiërs 4 vers 19. Die apostel Paulus praat met sy geestelike kinders, sy gemeente, en hy sê, my kinders, vir wie ek weer in barensnood is, totdat Christus in julle 'n gestalte verkry. Hier is 'n baie besonderse storie en ek wil dit net vir jou opsom. Die boek van Galasiërs kan jy self by die huis gaan lees. Maar dit is asof die apostel Paulus kom en hy hoor van 'n klomp Jode wat die meeste ander mense wil negatief beïnvloed en vir hulle sê, julle moet nou weer wettiese rituele beginne doen. As jy die boek Galasiërs self gaan lees, en jy sien, hy begin en hy sê, wie het julle betower? Who has bewitched you? Julle het so goed begin as Christene, en kyk waar eindig julle nou. En dan praat hy oor die feit dat ons onder die genade is, en die hele genade storie van Jesus Christus. Vriende, Kersfees gaan alles net oor Jesus en sy genade en dit wat hy vir ons kom doen het. Maar dan hier die laaste gedeelte van die boek van Galasiërs is asof hy meer persoonlik beginne word. En dan gebruik hy ook woorde soos my kinders, asof hy so 'n bietjie sagter begin word. Die eerste gedeelte van die boek Galasiërs het hy die saak probeer verdedig en hy het vir hulle probeer wys dat julle hoef nie nou weer rituele te doen en onder die wet te probeer wees nie, want Christus het ons losgekoop van die vloek van die wet met sy eie liggaam, met sy eie kosbare bloed. Dan kom hy en hy kom in hoofstuk 4 en hy sê dit so mooi, my kinders, vir wie ek weer in barensnood is. En hy kom en hy praat saggies soos, amper soos 'n ma wat 'n kind dra. 'N Ma wat so gevoel het vir hierdie babietjie wat sy 9 maande binne in haar dra. Iets besonders. Hierdie proses van groei, nê, van 9 maande en dan kom die proses van geboorte gee. Wat ek net hoor en ek was net gister by iemand ons nuutste toevoeging tot die gemeente, so 'n klein mooi dingetjie. Dat die geboorteproses baie eina is, baie seer is. Al die ma sê, Amen. En al die ander sê, dank God vir ma's. Let op, hy sê, ek het hierdie barensnood, met ander woorde, ma wat deur hierdie proses gaan, ek gee so om vir julle, want,
Hy hoor van al hierdie goede, hierdie ongeruimdhede, hierdie dinge wat nie reg is nie. Hoe is dit moontlik dat julle so goed begin het en as Christene die Here gedien het, met ander woorde, julle het hierdie genade boodskap ontvang, julle is gered deur genade. Net Christus kan jou red. Net dit wat hy aan die kruis gedoen het, nie die wet nie, geen rituele nie, geen werke kan jou red nie, slegs die bloed van Jesus kan jou red, slegs die genade van God wat daar is, kom nou in Christus Jesus. Nou verstaan jy die context. So hy sê, ek voel soos 'n ma wat hierdie pyn het, ek voel so, dis amper asof hy sê, bekommerd oor van julle my kinders, en hy sê, hy sal hierdie barens nood hê, totdat, kyk gou daar, totdat Christus in julle 'n gestalte verkry. Dan hoor ek of julle bid, ek dra julle in my gebede, kyk hoe mooi is dit, soos wat 'n ma babatjie binne na dra, hierdie proses hê, sê hierdie man van God vir sy mense, ek dra julle as ware in gebed, en dis wat ek en my vrou ook doen met ons mense elke dag. En hy sê, ek gaan aanhou, ek gaan nie opbou nie, totdat Christus, kom ek sê dit in ander woorde, in julle gesien gaan word. Totdat Christus in julle gestalte verkry. Die woord gestalte is dieselfde woord vir vorm. Is dieselfde woord vir beeld. Totdat Christus se beeld in julle gesien word. Totdat Christus se vorm in julle gesien word. Hoor wat sê die Amplified, it says, my little children, for whom I am again in the pains of labor, until Christ is completely and permanently formed within. Ek praat met jou oor die gestalte van Christus in ons. Nou, Kersfees gaan vir ons net oor Jesus. Ons vier sy geboorte. My gebed is vandag dat jy hom sal beleef. Amen. Dat jy sy teenwoordigheid sal beleef. Maar ek wil nou een vraag vraag en dan gaan jy hoor hoe mooi en relevant is hierdie woord. Hoe gaan die meeste mense Christus beleef vandag en elke ander dag? As hulle hom nie in ons gaan beleef nie. Hoe gaan mense Jesus sien, luister baie mooi, as hulle hom nie in ons gaan sien? Hoeveel van jou familie en vriende vanmôre dien nie die Here nie? Hoeveel mense ken jy vanmôre wat nie die Bybel lees nie? Wie lees hulle? Wat so bietjie in jouself? Hulle lees ons. So die apostel kom en hy sê, ek draai julle in gebed, ek is soos 'n ma wat hierdie baringsnood het, deur hierdie proses van pyn gaan, kyk mooi, en ek gaan aanhou vir julle te bid, en ek gaan aanhou om, kan ek dit in 'n ander woord gebruik, om vir julle te stry, vir julle op te kom, vir julle in die pres te staan, julle reg te help, julle te vermaan, totdat Jesus in julle gevorm is. Totdat Jesus in julle gestalte verkry, totdat mense Christus in julle sien. En die Here praat so mooi met my en sê, dit gaan alles oor my. En ek wil hê my mense moet my beleef, my vrede, my blydskap, amen, my liefde, my genade. Maar kom ons vat dit verder. Wat van almal, ons familie en vriende, wat hom nie ken persoonlik nie, hoe gaan hulle hom beleef? Hoe gaan hulle hom sien as dit nie in en deur ons lewens kan gebeur? So, kom ek maak dit baie persoonlik. Pretoria Noord Aanbiddingsentrum, my kinders. Al my geestelike kinders. Ek voel vanmôre soos iemand, soos 'n ma wat baringsnood het, ek bid vir jou, ek staan vir jou in die pres. Ek draai jou in gebed. En my gebed is dat jy uiteindelik Christus in jou lewe ten volle sal hê. My gebed is dat Christus gestalte, vorm, beeld sal aanneem in jou lewe, dat jou vriende en familie vandag en elke ander dag Christus in jou lewe sal sien.
Hoeveel van julle het al hierdie beeldjies gesien by die stalletjies? Se kalou beeldjies. En alhoewel almal nie so mooi is nie, of miskien vir my of vir jou nie so mooi is nie, wil ek jou net herinner dat daar 'n geweldige proses agter die maak van daai beeldjie is. Ek meen, jy sien allerhande goedjies, hulle kerf mense uit daai hout uit. Hulle kerf seekoeie en kameelperde uit 'n stukkie hout uit, en miskien moet ons meer waardering hê ook vir kuns en vir die proses agter. Hoe mooi is hierdie. Ek en jy was ook maar net 'n stukkie hout. En toe kom die Heilige Gees, weet jy wat doen hy? Hy kerf Christus uit hierdie stukkie hout, uit hierdie lewe, uit jou en my lewe uit. En wanneer mense nou na ons kyk, dan sien hulle Jesus. Amen. Maar ek wil tog vir iemand sê, hierdie is 'n lang proses en is partykeer 'n eindige proses, want dink net aan daai hout wat gekerf word. Dink net aan jou en my lewe wat gekerf word, gesnoei word. Kom, ons het so baie oor groei gepraat in hierdie jaar. Snoei prosesse. Dink aan hierdie kerf proses. Dink daaraan dat die Heilige Gees kom en hy kerf van ons. Maar hy maak ons mooi. Vandag is ons nie net 'n stukkie hout nie. Nee, Christus word in ons gesien. En dis my gebed vir jou en vir jou familie en vir al ons kosbare mense, dat Christus gestalte in jou lewe sal verkry. En laat die Heilige Gees toe vandag en elke dag, dat hy aan jou kerf, dat hy aan jou sny, dat hy jou mooi maak. Amen. Dat hy sal kom en Christus, soos die Amplified sê, in jou vorm. Yes, dis mooi. So nou sien mense nie net 'n ou stukkie hout of 'n ou persoon wat droog gemaak het in die verlede nie. Nee, vanmôre kan ek en jy sê ons is gered deur die genade van die Here. Ons is gewas in die bloed van Jesus. Ons verdien dit nie, maar die Here het gekom sodat ons kan lewe. Amen. En in oorvloed lewe. Maar hierdie heiligmakingsproses, hierdie kerfproses, hierdie gestalte verkry, is my so mooi, is 'n proses wat gaan aanhou tot daardie dag wanneer Jesus jou en my gaan kom haal. Hy gebruik hierdie selfe woord in 'n ander gedeelte, en ek wil dit net vir jou lees in Filippense 2. Kyk gou hier. Filippense 2 vers 6. Hy sê hy, dis Christus, wat in die gestalte van God was. Kyk daar, dis dieselfde woord. Wat is gestalte? Beeld. Vorm. Gestalte. Hy wat in die gestalte van God was, het dit geen roof geag om aan God gelyk te wees nie, maar het homself ontledig deur die gestalte van 'n dienskneg aan te neem en aan die mense gelyk geword, en in gedaante gevind as 'n mens, het hy homself verneder deur gehoorsaam te word tot die dood toe, ja, die dood van die kruis. Kan jy dink dat hy wat God is, Christus, dis wat die apostel Paulus nou hier sê, hy is gelyk aan God, hy is God, hy is die seun van God. Die Bybel sê baie mooi dat niks het ontstaan sonder hom, wat ontstaan het nie, hy is die skepper. En toe word hy 'n mens, en hy word gebore uit 'n mens, en hy stap die pad vir jou en vir my, en uiteindelik betaal hy die grootste prys aan die kruis, sodat ek en jy vir ewig kan lewe. En in hierdie geleesde gedeelte is daar 'n paar woorde, en ek noem dit net vir jou, die woord dienskneg, diensbaarheid. Dis alles deel van die gestalte van Christus. Dis alles deel van sy beeld. Dis alles deel van sy vorm. In ander woorde, hoe hy lyk. Kan jy dink hy wat God is, word 'n dienskneg? As jy daai boek gaan lees in Filippense, dan gaan jy sien hy praat ook in daai hoofstuk van die gesindheid van Christus. Jy kan dit bysê. Hy praat van die liefde van Christus. In hierdie verse wat ons gelees het, diensbaarheid, nederigheid, kyk hier, gehoorsaamheid. Hey, ons praat nou van God.
En toe Jesus mens was, was hy 100% God, maar ook 100% mens. En hy kom en hy stel vir ons die voorbeeld. My gebed vir al ons mense is, dat hierdie gestalte van Christus in ons lewens gesien sal word. Ons moet dadelik vir mekaar sê, ons het nog nie gearriveer. Sê vir iemand langs jou, die Here is dan besig met my. Kom, sê maar net. Solank jy net die Heilige Gees vertrou met hierdie kerfproses. Amen. Solank jy die Heilige Gees net vertrou met hierdie groeiproses, hy is nog nie klaar met jou nie. Wat doen die Heilige Gees? Hy is altyd besig om Christus in ons te vorm. Dit is ons teks, Galasiërs 4:19 vir die oggend. Ek lees dit weer. My kinders verweet weer in barensnood is. Want hy hoor van ouens wat goed begin het, maar hulle het afgedwaal. Hulle het met ander woorde van Christus af begin wegbeweeg. Luister, as jy allerhande goede beginne doen waarin Christus nie is nie, is dit alles te vergeefs, want alles gaan net oor hom, kan jy nou mens. Die feit dat ons gered is, gaan net oor hom en hy moet al die eer kry. Soos daar baie mense hoor ek vandag sogenaamde Christene wat soos Jode probeer wees. Vriend, om 'n Christen te kan wees is die grootste voorreg. Die woord beteken soos Christus. Sê dit saam met my, soos Christus. En dis wat die apostel sê, ek gaan aanhou vir julle bid. Ek het julle in, ek draai julle in my met barensnood totdat Christus in julle gesien gaan. Totdat Christus in julle vorm aanneem. Totdat Christus in julle gestalte verkry, want dit gaan alles net oor hom. So ons gebed moet vandag wees, Here, mag mense U in ons sien. Jou gesprekke vandag, mag dit vol van Jesus wees. Amen. Alles wat jy doen, eet, drink, slaap, praat, lag, alles tot eer van Jesus. Mag hy gestalte verkry in ons lewens. Ek dink aan die vrug van die Gees, gooi dit gou daar op Galasiërs 5:22. Lees dit hardop saam met my, maar die vrug van die Gees is liefde, blydskap, vrede, lankmoedigheid, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid, selfbeheersing. Dis hoe Christus lyk. En almal van ons is in hierdie proses. Terug na my illustrasie van daai beeldjies. Daai pragtige kerfwerk. Ek meen jy sien daai sekoe daar by hoek of daai kameelperd en jy lig jou opinie, maar jy verstaan nie die proses. Nee, jy verstaan. Hoeveel ure word ingesit met daai kerfwerk tot daai eindproduk uiteindelik klaar is. Vriende, die Heilige Gees is besig met jou en hy is besig met my. Kan ons in hierdie dag geduldig wees met mekaar? Sê vir jou langs en vra jou mooi, wees net geduldig. Die vrug van die Gees is Christus se persoonlikheid. Dis hoe hy lyk. Filippense 4:19, jy moet hom nooit vergeet. Galasiërs 4:19, verskoon. Totdat Christus in julle gesien. Sê dit saam met my, totdat Christus in julle gestalte verkry. Totdat die Christus beeld, hoe hy lyk, wie hy is, hierdie diensbaarheid, is dis mooi, hierdie nederigheid, kom nou, hierdie gehoorsaamheid, hierdie liefde, hierdie gesindheid, die vrug van die Gees, maak jou eie lys, bly by die Bybel, hoe hy lyk, wie hy is, totdat hy in ons sien. Dis 'n kerfproses, dis 'n groeiproses totdat die Here ons kom haal. Daarom moet ons die Heilige Gees toelaat dat hy Christus in ons vorm. Hoeveel van julle was deur seer hierdie jaar?
Hoeveel van julle het met pyn te doen gehad in hierdie jaar? Omstandighede wat nie lekker was. Kom ons vertrou die Heilige Gees dat hy die mooie, wie is die heel mooiste? Christus. Ek sê altyd vir hom, jy is die mooiste, jy is die beste, jy is die grootste, jy is die sterkste, jy is die wonderlikste, daar is niemand soos jy die Jesus. As ons oor hom praat, dan staan die engele op aandag. Hoe, want hy is die juweel van die hemel. Christusfees, Kersfees, gaan alles oor hom. Jy moet hom beleef, jy moet hom sien. Hoe, slegs met die hulp van die Heilige Gees. Maar, is my vraag weer, hoe gaan ander hom sien vandag en morgen? Hulle gaan hom in ons lewens sien. En as ons die Christus tentoonstel nie, as ons nie die vrug van die Gees openbaar nie, as ons nie vir ons vriende en familie en bure en collega's Jesus gaan wys nie, hoe gaan hulle hom sien? Talle wat nooit in die kerk kom nie, kom ons maak het prakties, talle wat nooit Bybel lees nie, talle wat nooit bid nie, daarom moet ons uitgaan, wie die kerk, en die evangelie verkondig, en deel daarvan om die evangelie te verkondig, is om ook een Christus beeld, een Christus gestalte, te openbaar by jou werk, as tye wanneer jy nie baie hoef te sê nie, maar waar jy net sy vrug kan openbaar, die vrug van die Gees kan openbaar. En so is die Heilige Gees besig, kom nou met hierdie stukkie hout, en hy is besig met hierdie prachtige kerfwerk. Weet jy wat kerf uit nie seekoe nie? Christus. Nie een kameelperd nie. Nie een of ander Zulu nie. Maar Christus. En is God se wil, dat ons, as die kinders van die Here, as die kerk van Jesus, soos hy sal lyk. Dat ons ook diensbaar sal wees. Het jy dit? Dat ons ook soos hy lief sal hê. Dat ons ook soos hy sal vergewe. Dis sy beeld, dis sy gestalte. Dat ons ook soos hy vrede sal openbaar. En hierdie dag is my gebed vir ons allemaal, Heilige Gees, werk die gestalte van Christus in ons allemaal. Mag mense Jesus in ons sien. Heilige Gees, ek vertrou U, al is het seer. Kerf maar aan my. Vorm my, maak my, soos U wil. Heilige Gees, kom en werk Christus in my. En enige iets wat nie van Christus is nie, haal dit uit. Dis soos die persoon wat die bekende beeldhouwer Michelangelo gevra het, hoe kry jy dit reg om hierdie prachtige goede te maak uit klip en huister? Dink aan hierdie prachtige perde wat ek meen, weet jy hoeveel jare verg dit om daai goed uit klip uit te kap? En toe sê wel, ek kap net alles weg wat nie soos 'n perd lyk. So vanmorgen moet ons bid, Heilige Gees, kap alles weg, wat nie soos Jesus lyk nie. Die gestalte van Christus in ons, man, ek is so opgewonde oor hierdie woord. Want weet julle wat, alhoewel hierdie dag van vreugde en vrede, lekker eet en kuier is, moet ons verstaan dat God wil hê, mense moet Jesus in ons sien. Dis sy wil dat mense tot bekering sal kom, kan jy aan mense sê. Dis die wil van die Here dat mense Jesus sal sien. En ek moet die vraag oor en oor vra, dat jy kan leer, wat van hulle, wat nie in die kerk is nie. Het gaan nie help jy veroordeel om vanmorgen nie, dan drijf jy hom net verder weg. Maar as hy Jesus in jou en in my kan sien, of sy kan Jesus in jou en my sien, wie dit ook al is, dan moet een begeerte, een honger, een nieuwsgierigheid kom, een lus kom vir Christus. My geliefde kinders, ek bid vir julle, ek draai julle, totdat Christus in julle gestalte verkry. En Here, ek bid vandag,
dat Jesus in ons gesien sal word. En dat enige iets wat nie soos Jesus lyk nie, weggevat sal word. Ons wil vir u vra, Heilige Gees, dat u sal kerf van ons. Maak ons mooi. En ons kan slegs mooi wees wanneer Christus in ons gevorm is. Ons kan slegs mooi wees en soos wat u ons wil hê, wanneer Christus in ons gestalte verkry. Daarom wil ons alles bely vandag. En laat staan wat nie soos Jesus lyk nie. My gebed vir almal vandag is dat Christus waarlik gestalte sal verkry in ons lewens. Lig jou hande vir so 'n oomblik op. Of jou bid en jou seën. Heilige Gees, ek wil u vertrou dat u sal kom en sal kerf en sal snoei en sal seën en sal werk en dat u sal kom en Christus in ons sal vorm. Van Kersfees gaan alles net oor Jesus. En hoe bid ek dat familie en vriende en veral hulle wat u nie ken nie, Here, Christus dan in ons sal sien. Sodat hulle ook by u kan uitkom en die grootste wonderwerk beleef en dit is wedergeboorte. Dankie Here, geef almal van ons 'n intense begeerte om soos Jesus te wees. Heilige Gees, vat ons hand, lei ons, leer ons, help ons. Ons wil soos Jesus wees. Vergewe ons, kom bely dit saam met my. Vergewe ons van enige woorde, enige denke, enige optrede, kom bely dit voor die Here. Enige iets wat nie soos Christus en sy gestalte, sy beeld lyk nie. Ons is Christene. Christ-like. Deur genade. En ons gee al die eer daarvoor, Here. Dankie vir hierdie besonderse woord. Die besonderse dag. Mag hierdie dag vir almal baie mooi wees. In Jesus naam. En kan jy hardop sê, Amen. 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 Amen.